Heb je al hem vertaald dat die mega goed genoeg is? Ja, dus sure, why not? Waar zit ons Jaco? Vice-president. Wat judge ons voor Jaco? Judge ons om enige onder CEO? Enige onder CEO. Alright, enige onder CEO. Want die vloer was nou net gevee met iemand. Ja, want dit, ek wil nie, ek wil geen pity in hier. Hierdie is nie pity nie, hierdie is like making it fun. Making it fun, is it? Making it competitive. Pow, chicky, pow, wow. Oh, okay, wat the fuck het ons nou gekry? Hierdie is a stuk crap. Ek denk hierdie is... Series? Ja, yes, ik denk dat het series. Het lijkt me een beetje kijk hier hoor. Jammer, je weet het. Zo een man voor comfortaal hoor. Series baie... is waar die caves ingebring het, maar die caves is nou nog voor mij een fucking mystery. Precies hoe dit werkt. Dat is het. Ja. Is die caves. Snack. A scavenger HQ has been founded. Wie is nou die doosnak, by the way? Het is ek sê doosnak. Dat ek het gebouw waar hy wil bou. Ja. Jaco, jy het gebouw waar asof wil daar. Hoe is dit? Double doorstack. Nee, het beteken jy het een goeie spot gekies. Well fucking done it. Precies daar. Precies op die spot. Goeie spot, hè. Hy saft ek een beetje. Saffer. Jy maak net soos ek, hè. Vertel allemaal hoe je sukkel in die leven, maar eindelijk sukkel je fokkel. Ja. Ja, ik sukkel maar. Ja, asjeblief toch! Kan ek omkry? Is allemaal vir my. Onthou nou wat het gister gebeur? Ja, wat het gister gebeur? Ja, nee, ek sê maar net. Ek onthou maar net wat gister gebeur het. Jongen, jou fucking stokprys en sy malle moer in tank, nie. Een vir een stokprys klink lekker totdat dit met jou gebeur.
En daai kak is nou 'n bietjie duur. Fuck, 'n bietjie duur. Ek 'n bietjie duur, bro. 'N bietjie rolfdier. Nee, bro. Nee, bro. Maar fokkeldier, dit moet spot goedkoop. Dan het vir iemand wat fucking jou kak geloop. Ek dink. Spot goedkoop. Demented is die Diamondic Trust of wat ek dit eintlik sê. Mm. Dis lekker D logo daar. D vir Doos. Ja. D vir Doos. Oh, dankie vir daai, né? Gere. Dit baie waarde gehad. Die metaal, die metaal maak. Like a deer. Yes. Some deer don't you feel? Donkey peer. Deer for donkey totty. Deer for donkey totty. Herre Owens, speak it often. Ja, gelukkig recordings nie. Oh, jy sal so, jy sal so dink, ja. Oh, fuck. Ja. Ik weet dat ik leef nog niet. On the fucking air and shit, nee. Ik was beloofd dat dit niet nou, dit nie nou die... Maar... Ik kan nog mee. Nee, genoeg zijn makkelijk krijg niet. Oh. Nee, fuck jou, hoor. Ik ken zo. Ik denk dat ik zo kom. Ek dink ek soek hom hier as jy hom soek. Vat hom net ou. Yes. Yes, ou. Ek sien hom kom. Lek my, ek het hom gekry. O, jy het hom gekry. Jy het gekry met jou baie, ja. Dankie, balas. Balastis. Ach. Is boys, ek gaan nou nie jok nie. Jy meen, dinge gaan maar rol vir. So. Gaan maar verskriklik hier oor, ja. Is. Rol vir. Nou, julle fucking stokpryse is nog heel alright. Myne is in sy fuck you. Oh. Wanneer jy sê julle, na wie verwys jy? Nou, jylle twee. Jo, maar is jy nie die deer nee. Icon nie? Nee. Nee, Bromme, ek is nie die deer vir doos icon nie. Ach, dit is ou ballas daar. O, oh, jy ou. So, Attie, jy is deer vir doos, ou. Mhm. Herre, Peer. Jy die fout gemaakt om te assume dat ek gedoen. Ja. Oh. En toe doen ek eindelijk maar shit. Shit, ou. Shit. Dis nou die tyd om in die stok in te koop. Dis lekker cheap. Lekker cheap. Yes, ou. Hoe bounce jy terug? Hoe bounce jy terug as jy stokprys in dollar is? Die ding nie. Nie sommer nie. Ja, nee, dit kan gebeur as allemaal jou genadig is, maar... Ek is nou nie known vir genade nie. Ja, ou. Zullen we dit doen, hè? Ja, zie. Goed. Thank goodness. Ik ga mijn beroerd hier. Die dunk. Ik ga
sommer by Roertjie Toertjie. Het is maar hoffie by my ook ook. Begin al bezigheid verkoop. Nie vir my super worth het nie. Ek is nie helemaal seker wat die ding doen nie. Ek weet wat hy doen. Tiles. Ek weet wat hy doen nou, maar ek voel... O, toe dompel jy my nou net dieper in die kak, is dit wat jy sê? Ek het gedacht jy gaan hom gooi hou. Oh. Fuck. Oh, jy meen, foutie jy gebegaan. Mistakes were fucking made. Ja. I like it on the spiel of a man's feeling, so that's the sort of person that he is. Very skillet. Can you not? Can I not fucking shit cry? Yeah, I can shit cry. As you deer off for the towel. Mistakes were made. Ballas, you can make my 8 coup as you can't cry. Nee, nog net. Nee, hy moet niks uitkoop nie. Ja, al sy shit is groen, so ek daar, vind, moet sukkel. Hy moet sukkel. Jy is ook bezig om fucking goed te doen. Like, 113! Fuck off. Hy het baie skuld. Nee, ek is nie poes met die skuld. Oh. It's a purse with a biggie sculpt. Yeah. I get my graf hard to grow. Grave. Hulle toe ek nene gesê het, like, weet ek fake. Soms fake het nie, hoor. I'm just putting it out there. Wees een man maar so'n bietjie genade, jy weet. Genadig. Nee, gefok is wat ek is. Het is een groot woord, hy. Het voel relevant. Ach, fok of wat die keer. Hy kan baie vinnig verleiding nou die laatste druk. Mm-hmm. Yes. Ik heb gezien dat mensen kan geld maken uit. Dus bij worth the tiding is worth a lot. Worth a lot. Ja. Yeah. Sir, worth a lot. A scavenger HQ has been upgraded.
anyone refuse such a wonderful plot of land? Congratulations. Hard-to-come-by land claim available to the highest bidder. Nee, jy level nie daai dinge nie, man. Dis net van kak daai. Yes. Nie daai shit nodig nie. Sold. Mens, ek kon hom kry vir 40. Elite HQ has been upgraded. Thank you.
You can't let them get this. Bid now before it's too late. Yes, sir. Congratulations. Was ist expensive? Is crippling om met glas te moet bou. En nie dat ek dink dit gaan saak maak nie, vir my fok op van lewe nie, maar I'm just saying, glas is expensive. Het ons diminishing resources. Ek kan nie onthou nie. Could be. Hm. Nee, ek is gefok, ouwens. Ek pity. Pity the fool. Pity the fool, man. Ja, wat de fok op. Die die het net nie geval waar man wil hê dit moet val nie. Oh. Ek seker maar 'n slegte besigheidsman, want ek rely so nou en dan op 'n bietjie luck. Ja, dis heeltemal oké om 'n bietjie luck te rely. Nou is dit. Fucking loss, I'm mush a fucking loss. Ja, want is het net verloor al die pad. Look at on the bright side of life.
Is dit? Ja, dis mos gewoonlik wat ryk mense mos vir jou sê. Don't let life be about things. It's because you have them. Ja, maar hoe ver dit alles wees? Okay. Hoe kan stuur jy vir my videokie daar van jou jou condo af? Harde lewe. Maar harde lewe. Ek het geen ek nie katse kans om hierdie enigstens deur te trek nie. Ek het nog op 'n stadium het ek nog illusies ge-manifest dat ek sal kan deurhak, maar oh, illusies sê. Daai illusies het my nou verlaat. Moenie worry nie, my vriend. Daar sal geen deur gehak in hierdie eens. Alles sal okay wees. Seker, dankie. Ek sal ons dan nie vir jou jok nie. Jy, vir my jok nie, ja. Ek help graag. Ek is 'n mens. Ek gou 'n slukkie hier van my vodka vat. Sodat jy beter kan ingekly is dit wat jy sê. Ag, hier smaak dit net vir jou 'n lekker slip naai genees, jong. Ja. Kom vir jou. Fucking kom vir jou. Wel dan, Brommer. Wel dan. Fucking man, hart op, hou. Kom gauw hier. Papa. Bietjie payback vir gisteraand, hè? Papa, het gepraat. Dat payback. Nu my papa Brom. Yes. I want to be a real boy, papa. Ek bedoel, Buck sê dat hy net soos slightly beter sal ingaan wat hy kom droog aan. Incoming, my friend. Fuck, check our share price. Well done. Yes. Dis goeie, sir. Hy moet opskuif, ou. Hy fuck en ruk om my nou. Yeah, dis alright. En sal ons al 'n bietjie opskuif? Goeie, sir. Ek is... Ek love it dat ons allemaal hierdie game get. We're getting it. Yeah, absolutely. What do you feel? It is my treat. What a treat. What do you mean? Meneer Bromstene. Pop it. Vyg dik tril. Yes, yeah. Ek weet daarom nou nie. Dit is familie kanaal. Is dit so? Ek hoef jy seker nie, ek moet jy seker nie nog meer help nie, maar nee, hoef nie. I just want to point something out. Ja, nee, jy hoef dit nie uit te wys nie. Ek sien dit raak. So Bromstone, druk 'n bietjie Z, nee, en hover jy rondom die glowing tiles rondom jou base. Net 'n tip. Wat tel is dit? Ek het nie eens geweet van dit nie. Wat is dit? O ja, nee, dis reg. I'm just pointing it out. Dis hoe kom jy 'n goeie plekkie te kies. Greenhouse farm. Ook een plus 50%. Waarvoor glas. Als hij glas wil maken, krijg je 50% production bonus. Oh my gosh, I didn't even know that. Mm-hmm. Oh ja, daar ben ik. Yeah, bitch. Well done. Je gedoen zonder dat je nou.
Dit is next time, ho. I didn't know. Ek het nie geweet nie. Ek ken mos nie hierdie feet and inches. Nou weet jy. Feet and inches, ho. Ja, so. Biggest Money Maker was vir jou so bietjie van hy... Die fuel. Maar my biggest money sink was die water, ho. Ek het geld uit jou water uitgemaak. En, maar ek sien, Ballas het way meer geld uit jou water uitgemaak. Ek het nie fucking, ek weet nie wie die fucking chemicals by jou gekoop het, want dit was sure as fucking shit nie ek. Dit was Attie. Dis ek. Ja, ek weet, hy, dit is sy biggest money sink, ja, maar ek weet, ek kan, whatever, so. Maar gaan kyk na my optimizations. Ja, okay, jy moes minder geoptimize het en meer gekoop het. Dit was jou downfall. Jy kon probably vir ou Bromie gekoop het lank al. Nee, sy... Balans is... optimization is...